Alright, stage 1 is klaar. Nou sien jy. Ses tande is getrek. En kyk, ek moet sê, ek was al by tandartse gewees, baie, baie, baie. In en uit, soos ek vroeër genoem het, maar die wat redelijk goed afgegaan. Baie redelijk goed afgegaan. Ek is happy. Pyn moet seker nog kom. Ja, so die eerste een is nou wat hulle nou gedoen het vanoggend is. 6 grootste tande getrek. Dan oor 2 weke moet ek terugkom, dan gaan hulle is nog net bloed, kan ek later sien as hulle nog toe gaan. Dan oor 2 weke moet ek weer kom dat hulle die ekstra of die video of die goed vat van die ding wat die plate en goed wat in my mond gaan kom. En dan gaan ons bespreek die laaste afspraak om alles te trek en die goed in te sit. So ja, ons is aan die gang. En ek moet sê, dat Dental Room in de Tygerberg baie beter gegaan, baie professioneel. Ja, maar ek het baie meer pyn verwag, dat ek seker nog gaan kom, maar ja, soos ek sê, gaan ek diary van dit maak om alles geupdate te bly gehou.